Ons het 'n comment. So, Ria, eerstens baie dankie vir jou comment. Jy sê comfort plan. Het nie die geld om te begin nie. Ek gaan gou vinnig my journey met jou deel en 'n ander dame se journey. Ek het twee keer baie hard geval in my lewe. Basically alles verloor. Die tweede keer was my perd. Dit was my alles gewees. Ek het haar verloor, want ek kon haar eenvoudig nie meer onderhou nie. Dit het net nie finansiëel uitgewerk nie. So ek moes ook maar geldjies bymekaar skraap en hierdie program begin, hierdie besigheid begin om vir my en my ma eenvoudig die beste lewe ooit te gee, want vir 'n hel weet wil ek nie weer deur dit gaan wat ek gegaan het as gevolg van finansies nie. As ek dit kan keer, by all means sal ek dit wil keer. So ongelukkig, jy moet jou eie aanlyn besigheid begin met geld. Dit gaan nie net uit die lug uitval nie. Maar hoor gou-gou wat het 'n ander dametjie gedoen. Sy het actually haar sitkamerbanke gaan verkoop. So desperaat was sy om haar hele lewe te verander. Dis wow. Nou verstaan my mooi. Ek sê nie dit is wat jy moet doen nie. Ek sê glad nie dis wat jy moet doen nie. Ek deel net my journey, haar journey. So enige iemand wat bereid is om die werk in te sit en 'n beter lewe vir hulle self te bou, nie weer deur al daai finansiële gemors te gaan nie, comment finansies hieronder. Ek wys jou hoe.